Nou as jy wil weet hoe het ons hier gekom, right check, kyk hierso. Braaibroodjies for days. Natuurlik drie verskillende braaibroodjies van biltong, pineapple, camembert, mozzarella kaas, you name it. Die gat hy. Episode 6, wat so vir, kom ons maak hom. Alles wat hy gesê het. Hierdie episode word met trots geborg deur Castello Gigs. Connect, earn, save. My matie. Sê Matta, Lekker jy. Jackie Grant, waar wat jy ry? My chom, alles te danke MMU. MMU landwyd. Maar kom ons kyk, laat ek dit gou uitklim. Asseblief, Ek try nog hier soos hierdie dinge soos hy is soos AI papa. Hy is soos AI. Ek's bang ek klim uit en hy ry self. Hy is nog aan. Nee, kom nou. Ek kom my vriend, kom maar. Kom ons gaan. Hoe sit ek? Hy sal homself afsit. Nou Gerard, hier kuier ons nou lekker hier by jou huis hier in die Val Marina. Baie lekker. Baie nice. Weer is so bietjie donker vandag buite. Jy sien hy het sy eie ekosistem hier binne. Heeltemal. Elke dag reën, sneeu en wind waai. En nou is jy ook hier. So dis 'n storm. Dis 'n storm. Nou gaan ons hom lekker kook. So ons het gegaan met 'n lekker braaibroodjie, maar ons wil nie regtig die ou tradisionele braaibroodjie maak nie. Kom ons maak 'n bietjie iets anderste wat 'n bietjie nuuter is. Maar my vrou is die braai koningin, die braaibroodjie koningin. So O, okay. ons moet nou Seker maar ons step weet up, wat ons step up. ons moet Ja. beter as dit. So, kom ons begin hom. Ek het gedink 'n lekker cream cheese en biltong braaibroodjie. Dis 'n nuwe Een aanslag. van hulle. Dis 'n nuwe aanslag. Dis iets wat ek nog self nog voorheen gedoen het. Ons doen hom op die show vir die eerste keer. Okay. So ons hom saam proe ook en dan is daar nog twee ander. So kom ons gaan. So heel eerste, ons die broodjies, Ja. botter, biltongpoeier werk beter want as jy 'n stuk biltong moet trek, ek het net biltongpoeier. Ek like it. Cream cheese, plain, lekker rooi uitjies, 'n lekker fucking fantasties garlic. Dan gat hy. Vir 6 jaar al vra ek hoekom is dit rooi eier? Dis pers. Dis pers. Dis pers. Hoekom I is dit still rooi? don't know. Ek het op What? een van die episodes ook gesê, hoekom pers? Verander dit net op pers asseblief. Dis pers. Vir my sanity. Mense, dis pers, dis nie rooi nie. Alright. En dan 'n lekker. So, hierdie is baie vinnig en dis wat jy soek by 'n braai. Dis natuurlik 'n bak 'n Bak. en ons gaan hom sommer saamvat. So, So meng ons die biltong en die alles cream nou net cheese. saam meng. Okay, wow. Dis wat lekker. Right. Dan gaan ons hom so smeer soos 'n hoe kan ek sê 'n spread Okay. en dan gaan hy op. Nice. Ek En like dan daai gaan idee. hy. Kap vir my daai bak daarso. Laat hom op. En Dan doen ons cream Kom ons cheese. gaan cream cheese eers. Alright, cream cheese. Baie lekker. Roomkaas. Kap ek 'n biltongkie. En dan moet ek net sê mense, vir hierdie episode Eland Slaghuis in Sasolburg en natuurlik vir ons al die goedjies geborg vandag. Lekker biltongkie, cream cheese en goedjies so gemaak het draai in Sasolburg Ek dink vir die lekker dinge. een gaan ons seker nou nie alles meng nie, net so 'n bietjie, né? Ja, ek dink want dit is net vir een. Ons gaan nou vir die show maar net een broodjie. As jy by die huis al is jy lekker, dan gaan jy mal met 'n cream Alright. cheese. Dan En dan kap ons 'n biltongpoeier. kan hom gebruik om te smeer. Ek gaan net 'n Dis anders kry om te meng daar, Pel. Dan kan ons hom ja. Dis 'n groot bak vir klein bietjie. Okay, dan kap ons so Groot bak vir twee groot manne. Daar gaan hy. Nou, daar gaan Ek hy. gaan sommer so op gevoel hier gaan. Wat dink jy? Dan Ek gaan like 'n dit. groot bak klein. Ek weet nie of ons gaan Twee vurke hou maar- vas, twee vurke. En dan Ons eers terwyl Mense moet ons nie oordeel nie, dis ons eerste keer wat ons hom nou doen. So Ja, ons leer soos ons gaan, ons improvise. So, ek like dat jy hom wil saam inmeng. Gaan ons Ja. die eie ook inmeng? ons gaan eie ook inmeng. Okay, good. So ek weet nie wat gaan Kom, lekker gooi maar, werk as gooi. 'n ja, seker maar nou. So ek gaan nie te veel Ja, eie net so, Net so, net so, net so. Nie te veel eie nie, Okay. want anders overpower hy die biltong. So kom ons kyk. Ons moet nou nog lekker sweet chili en garlic mayo. Okay. En ek dink hy mag hom lekker deur begin laat hy so creamy raak word. So gaan ek gooi. So kap hom Gooi jy jou fucking lekker sweet fantasties. chili. Ja, is genoeg. en natuurlik 'n lekker garlic mayo. En ek ken hom, ek En gebruik hom baie. O, is dit? Ja. Lekker. Nee, dis great, dis great. Ja, jy kan check al die lekker garlic stukkies daar. Ek wil hom nie te souserig maak nie want ek is bang dan loop hy half En die af. broodjie raak pap dan ja, natuurlik pap ja, en so. goed, so. Ek sit daai daar. En nou moet sommer basically net ingeroer kry. So terwyl jy daar aangaan en sukkel om hom gemeng te kry, maar ons gaan hom lekker smeer, so ek dink dit maak daar nie 'n groot verskil nie. Dit ruik ongelooflik hoor. Hy doen. Wow. Hy doen. Ek gaan slank hierso smeer. Wel, ek dink dis dit wat ek Ek hierso. dink daai as jy reg lyk is, ja. vir my great. So Gerard, hier is nou een seker een van die belangrikste vrae vir 'n braaibroodjie. Botter binne of buite? Buite. Natuurlik. Asseblief. Ek verstaan nie dit binne nie. Mense is soos nee, maar dit moet binne. Nee. En dan kry jy mense wat sê niks botter. Ek soos nee. Nee, dit kan ook nie werk nie. Ja, hy moet buite beslis. En lekker dik buite. Jy Want soek hy hy lekker crunchiness. Nee. Ja, maar kan ek jou triek leer? Yes, asseblief. Want ek vir my vrou geleer, check Gooi, gooi, gooi. Ek moet vir jou triek leer. Vir mense by die huis nou. Ja. Let op, né? Want dit is hoe jy keer dat alles vassit op die bord. Ja. En die broodjies vassit in die bord. Dis Want presies. Dan kyk gou eens wat jy doen is. So ek sit hulle so teen Teach mekaar, me. rig teen rig. Hoor, dan bou jy hier. En dan bou ek hierso en dan flip ek hom, haal ek hom af en dan sit ek hierdie boord. Ai, ai, ai. Maklik Hoekom? soos dit. Die simpelste Nummer goed dink 'n mens nie aan nie, Nummer maar daar twee. leer ek nou iets. Daai werk. Daar leer ek iets. Daar so. gat jy. Hoor, So hou daai maar netjie een, so, dis een broodjie. een. Daar is een. Die volgende een. Dis allemaal my tricks wat ek maak. En so leer ek maar by almal ook 'n bietjie tricks. En vandag leer ek by jou. Hey. So jy sê ons gaan hom kap. So nou kan ons hom maar net gooi hom. Kom ons hoop hy Afskrik. daai cream cheese is baie stywerig. So, ons gaan hom reg kry. Ons is wenners. En Bro. hierdie brood is so vars, so kom ons kap hom. Ek dink hy kan maar ek het dik gaan, so ek gaan try hier bou en jy gooi. En so Nog 'n bou. bietjie eie vir jou bysit daar. Ek sê 'n bietjie eie. Tekort aan eie. Tekort aan hy, maar hierdie kan 'n lekker dik braaibroodjie wees. Kom maar, kom maar. Nog. Kies sodra hy Op warm ons word. ouderdom eerste vir ons albei. Eendag, onthou jy, gaan ons vir ons kinders eendag sê, ons het daai braaibroodjie gemaak en hom invent. Volgende enetjie. Yes. So, ek het toe gedink ons moet 'n ietsie maak met 'n lekker jalapeno. Want almal like mos 'n jalapeno. Ah, Dankie tog, iemand met 'n brandbroodjie. Ja. 'n Brandbroodjie. 'n Brand Gerard, jy's te skerp vandag. Jy's te skerp. Ek vra my vrou. Brandbroodjie. 'n Brandbroodjie. Hierso gaan met 'n lekker rodeo candy. Ek weet nie of jy hom gesien het nie. So 'n lekker pickle jalapeno. Hierdie is nie 'n cowboy candy nie, want hy's nie daai soet nie. So ek noem hom 'n rodeo candy. 'n Lekker pickle jalapenootjie. Daar gaan hy. Enetjie bro. Asseblief, ja, laat ons hom kap. 'n Jalapenootjie is altyd Ja nee, hy's perfek. Baie van jou goed doen jy met jalapenos. Ek love jalapenos. Ek ook. Love. Ja. Jalapeno op enigiets. Dan gaan ons 'n mozzarellaatjie doen. Kyk, kasie. Vir lekker smelt en 'n cheddartjie. So die jalapeno outjie is ook relatief Dit. maklik. Ek like daarvan om 'n kaas te sny want dan kan jy hom lekker dik sny. Ja. En Maar dan nie te dik nie want dan nie sukkel om te smelt en dan brand die broodjie en dan is die kaas nog nie gesmelt. Nee, 100%. So die triek is om hom net so te maak dat hy lekker dik is, maar nie te dik nie. Daai Was dit kaas. vir my spesiaal en vir jou? Ja. Jy moet altyd kaas ja. Kaas. Kaas. Kaas is lewe. En Ba- en biltong. Bekaas hom. Bekaas hom. Die kaas jous begin. Die kaas deks. Hierdie is nat, soos tomaties moet altyd tussen die kaas wees. Ja. En die ander eier. Anders Ja. word die broodjie pak. Okay. So ek gaan kaas pak hierso. Ek sit ook altyd die kaas aan die buitekant en wat ook al ek doen aan die binnekant. Ja, want dan smelt hy vinniger, nee. Okay, ek soek net gou-gou 'n vurtjie. Pino's, dan gaan ek van daai selfde garlic mayootjies om. Sap. Ja, kom ons O, kap 'n okay. garlic mayootjie. So ek weet Ek dink so ja. Eerder is die Ja. sweet chili. Eerder is Ooh, dit hy ruik so. lekker. Jy moet sê stop hierso. Ek Soms is jy kan maar ek kan maar jy kan vir my jalapeno. Ek is nie gepla nie. Jalapeno. Jalapeno. Nee, ek is ook hy kan soveel. Môreoggend se probleem daai. Okay, so daar gaan hy. Ja, maar daai is wat. Dit lyk lekker. So Kan ek hom vir jou gooi? lekker jalapeno gooi vir my van daai Sê vir my lekker. Guys, lekker natuurlik ook rodeo candytjie en dan gaan ons met daai mozzarella op. Dan's dit die derde, ag die tweede broodjie. Tweede broodjie. En ons kan hom actually nou net so los voordat ons hom toemaak, so hy kan Ja, net so hier staan. veiliger en dan lyk dit ook mooi visually. Pragtig. Dan gaan hy. Is nog nog kans vir enetjie. ons, Nee, pap. Okay, so daar is ons die tweede enetjie. Cool. En nou gaan ons 'n bietjie tropical. Ek het geskien vir somer, lekker bietjie vars. Pineapple, brie. Tada. Nou moet ons hom net so gooi dan se gaan maak. Pa, Hulle sê pineapple mag op 'n pizza gaan nie, maar ek sê pineapple kom op 'n pizza en op 'n braaibroodjie. op enigiets. Wat dink jy? Ek meen hy word nie pap nie. En hy's lekker soet. So. Nou daai camembert is ook 'n ongelooflike kaas wat Oeh. lekker smelt op alles. Hier is my gunsteling. Hier is my Hy trek so. So ek dink ons moet hierdie kap. gunsteling. Okay. Chop hom, Met liefde. want ons gaan in elk geval net so twee lekker slices op. Okay, so ek gaan nie die hele ding opchop nie. So Ek ek gaan daai en weet- dan gaan ek hom net Ja, dan kan ons Ja, seker maar die skil afhaal. Hoe dik wil jy hom nie? Nie te dik nie, so dun. So. Ja, ek dink daai is perfek. Ja, Twee daai van is hulle doen? perfek. Dan is dit amper soos 'n ham slice. Ja, perfek. 'n Lekker soet braaibroodjie. Nou perfek vir die somer. 'n Mens haal nooit hierdie vat hom net so. So ek dink en wat lekker is van hom is hy is ook so lekker rond. So mense vang hom amper net as die papier afkom. 2, 3 flip in die So. lekker braaibroodjie. So, so kap. Ja, dan kap ons hom rond. Ja, ta. Ja. Kom ons lekker Ek werk. like it. Ek Nee, like it. ek dink amper hierdie een gaan die mees cheesieste wees. Gaan jy een opsit of twee? Kom ons kap een kant, pineapple aan die ander kant. Wat dink jy? Let's go, pal. Gaan Let's go. en dan moet ons heuning. So ons gaan daai heuning. Yes. Ja, kom ons So kom ons kop hom, dan die pineapple sê jy, dan die pineapple. Daai so. Dan die heuning. 'n Lekker heuningkie. Net vir daai ekstra soetigheid. Lekker. Net papiere weggooi hierso. En so. Alright, so, laaste stukkie. Wat? Daar's iets missing. Bacon. Ah, jy het gesê. Ek wou sê bacon. Hy lyk leeg. Ja. Hy Maar lyk dis is okay. Hier kort vleis, chom. Hierdie was amper vegan, maar dit as dit nie vir die kaas was nie. Alright. Okay, so kom ons lig daai enetjie op. Okay. Dan kap ons die Druk ons bacon. hom tussenin. So ons nou bacon sommer net gehalf pre-kook. Ooh. Nou lyk dit. Nou begin hy amper beter lyk as die ander twee nou. Jette. Dink jy nie? Wag, maar ons kan sommer maar ons kan maar al die bacon gebruik, né? Ja, chom. Why, if not, why not? Dis hy. Bevark hom. Bevark hom. Kom ons het nog 'n bietjie Nog 'n bietjie heuning. Dan caramelize hy hom so Ja, lekker. maar- O, yes. Ja, heuning, mense Okay. heuning, kaas. Hierdie is 5 sterre. Pineapples. 5 sterre. As hy nou is dit braaityd. Nou is dit braaityd. Okay, so kom ons gaan braai toe. En dan moet natuurlik Funky Giraffe Gifts het hierdie mooi voorskote vir ons gesponsor vir Vat Jou Vurk vir season 2. Ag gat hy, dankie julle. Gaan check hulle uit op Facebook, Instagram, natuurlik op hulle webwerf. Fantasties. Daar's hy, hier gaan ons braai toe, Gerard. Al wat ons mis hierso is 'n brandewyn en 'n ram. Ek het nou so vinnig vir jou gevra, né? Mense wil altyd weet wat gebeur wat hulle nie sien nie. Waarmee is Gerard besig? Wel, op die staan is besig om die huis te verf, is besig Behalwe om dit. dak te seël. Ek check hulle Ek so is eintlik by die huis besig net personeel en opsigter en sekuriteitswag hier so. O, supervisor. Maar supervisor. My vrou het my lankal laat verstaan. Kyk, hier is nie een Gerardstein nie. Dis hy, Hier is die papa en Hier is ons en my man. Ja, hier is 'n man. man. Hier is 'n man. Of 'n mens. Ek moet net een 'n ding. Mens kan dit doen. Ongelooflike mooi huis. Baie dankie, dankie. Dis net die Here se seën, my vriend. Die Here is goed vir Nee, ons. wow, Baie nee, geseën. baie mooi huis. Ja, ons is besig ek dink met musiek nog altyd. Musiek is maar my groot ding. Ek dink dis maar die goue, Mense ken jou. dis maar die goue hen. Vir hom, ja. Waar die goue eiers lê. So ons is baie bevoorreg om dit te kan doen nog al die jare, amper 25 jaar. En nuwe musiek op pad. Ek dink dis wat die mense wil weet. Nuwe musiek is Dis op wat pad. die mense wil weet. Altyd nuwe musiek op pad. So mense hoef nie te bekommer nie. Dit kom. Hy gaan weer. Ja. Julle hoor een van die dae weer nuwe songs. Nuwe songs en ek's baie excited. Ek kan nie wag nie. Dis tyd om my braai Ek dink so. op te gooi. Kom ons gooi daai enetjie met die vlammetjie een kant toe, Pilly. Wat hy nou nie vir ons bevong vir hy hierso nie. Ja, as hom nie brand nie. Ons hom op. Hy moet so lekker rustig gaan met daai lekker camembert. En ek like partykeer om ook nog 'n houtjie daar te hou. Want Net daai so op houtjie die gee hom so 'n rook, Daai smokiness, so 'n daai bietjie smokiness. So ek like om 'n sien jy daai houtjie daar te hou. So smoke en daai smoke trek in die brood, maar ook in die kaas in. Hy trek verskriklik in die kaas in. So dis great. Dis een van die dinge wat ek like om te doen. Nee wat? En met vleis ook. As ek vleis braai, ek like om daar nog 'n houtjie is wat rook, want hy rook die vleis so bietjie. Ja, ek dink dit is wat ons as Suid-Afrikaners hiervoor ken, is daai rook van daai braai en daai vleis en alles in. Asai, kom ons kyk hom net. Ek hou hom maar net altyd dop. Ja, jy moet hom maar altyd, want hy's either een oomblik is hy nog en dan een oomblik is hy pikswart gebrand. Pikswart. Wel, aangesien die eie op is nou, kan ek jou vinnige eie grappie vertel? O, So die twee is hy eie droog? Hy's droog. Droog soos droog. Die twee eie gaan kopdokter toe. Ja. Kopdokter sê vir die een, hy sê, "Luister, hoekom maak jy nie 'n bietjie meer oop nie?" Ja. Hy sê, "Want as ek oop maak, dan huil almal." En dan die res van die grappie is. Yes, ja, hy vra sorry. toe vir die ander ei. Ja. Hy sê, "En jy? Jy kan ook mos maar bietjie meer praat en jou gevoelens deel." Natuurlik. Hy sê, "Nee, maar ek het my eie probleme." Hy Eie probleme. met Castello hardloop jou geeks nie uit nie, so jy gaan nie huil nie, want jou geeks dra oor na die volgende maand toe. So, Castello. Castello. Ek gaan dit onthou. Check Castello, Castello. I think this will be our last conversation. I will miss you so much. Thank you for always helping with my shopping list, directions to my favorite coffee shop, the many questions that you would answer with so much patience, especially the ones about my health. I don't know if I'm going to survive without you. Can't I use some of last month's data? I am sorry, your data has expired. No! My data can't just be gone. There must be another way. Sorry, you do not have sufficient funds to buy a new bundle. Sorry. With my last bit of data. Play our song. We can take this ride wherever it goes. As long Sorry to interrupt. I have found another solution. Castello now offers low-cost data that never expires. They call it gigs. Yes, sorry! Let's get some gigs! Get Castello Gigs, the data that never expires. Okay. Hoe later hoe kwater. Kyk net hoe lekker. Och, kyk hoe drup hy dan nou. Ah. Maar ons gaan nou lekker eet. Wow, stalagtiete. Dit is, waar is die miete? Stalagtiete. Hulle is in die vuur. Alright, chom, kom ons maak hierdie sexy girls se bikini tops los. Dis hy, dis vakansietyd. Asseblief, dis vakansietyd. Oh, kyk hier trek daai kaas. Kom hier so. Waar is myne? Mense. Ja, maar heeltemal af. So ons het jalapenos en cheese met die twee kase, dan 'n camembert met 'n pineapple en natuurlik die biltong en cream cheese. Biltong poeier. Biltong poeier. Beter. Biltong poeier en cream cheese met rooi eie. En jou garlic, die en dan natuurlik ja, lekker garlic mayootjie op twee van hulle. So, kom ons proe. En dan sê jy vir my wat se een is jou gunsteling? Kom ons begin met die eerste een. Ja, kom ons begin van julle kant af. Kom ons werk hom deur. Wat sê jy? Ons moet so kap hom so. Dan wys ons hom maar so lekker vir mense dat hulle check, kyk al. Lekker, dan gaan hy. En dan cheers. Dan gaan hy. Wow. Dit proe amper soos 'n slow braised brisket. Wow. Daai biltong, weet jy nou. Wow. En dit is creamy. En dis lekker en julle kameramanne daar agter kan nie proe nie. Julle sal nou proe. Julle sal maar seconds moet kry. Hoor, hierdie is ongelooflik. Ek sê vir jou, daar's daai gerookte ding, obviously dis nou die braai, maar die biltong en die cream cheese. Hoor jy, ek is maar hy het regtig soos 'n, dit laat my dink aan 'n slow braised brisket tipe of 'n vleisie. Dit proe nie soos biltong nie, dit proe soos vleis. Creamy. Ek love dit. Baie lekker. Hoor jy, hier is amazing. Maar ek love it. En lyk soos 'n minsie amper op, kyk, lyk soos mins, wys in die Afrika maar. Lyk soos mins. Maar dit is nie mins nie. Dis biltong. Nou kop ons die ding. 'n Bacon camembert met pineapple. Dis meer jou tropical. Kyk raak. Cheers julle. Wow. Dit lyk soos ham and cheese, maar dis pineapple. Is jy reg? Okay, hy is 10 keer beter nog as daai. Stop dit. Ek het nie geweet ons kan improve op hierdie nie. Wat? Maar toe ons die ding bou, dis ek soos ouens, was nie seker nie. Was nie seker nie. Maar die soet en die suur werk by die bacon en daai kaas wat so. Ek het hoendervleis. My chom. Op plekke waar ek nie geweet het ek het hoenders nie, my chom. Die hoenders is daar. Unbelievable. Die hoenders is daar. Hierdie is my nuwe gunsteling braaibroodjie op die oomblik. Ek weet nie wat daar gaan gebeur nie, maar hierdie. Dis asof die pineapple en die heuning daai chutney vervang. Met woorde. Hierdie is mooi. Guys, mense, hierdie is mooi. Maar ek dink ook die geheim is om maar pineapple nie te dik te sny. Ek ons om lekker ding. Ja, hy was so lekker hamsig. Amper net soos ham soos bacon. Hoor jy, ek gaan nog half van die ding vat. Ek het al 2 gevat. Ek dink daar is hom agter. Ek dink nie enigiemand gaan myne hier kry. Aan op is lamp. Hoor jy? En daai heuning. Hy eer daai soetigheid. Bliksem. Okay. So. Okay. So ek wil nie en ek mag dalk 'n bietjie feedback kry op die video se comments hierso. Want almal gaan sê traditional of niks. Ek gaan vir jou vandag sê, traditional is mos maar jou eie tamatiekaas en 'n bietjie chutney of 'n. Wie se plan is dit? Ja, wie het gesê daai is die beste? Hierdie is die beste. Ek like hom ook so. Ek like van die tradisionele braaibroodjie. Natuurlik. Ons het bietjie mayonnaise by. Jy maak hom joune. Ja, jy maak hom joune. So dis 'n spin op 'n traditional. Ja. Dis nog steeds 'n braaibroodjie. Dit is. Hy was op die braai. Was op die braai. Daar's kaas betrokke. Yes. So daar's at least 2 van die ingredients. Oh, kom ons sê en ook die botter. Maar soos 3 van die bestanddele is al reeds betrokke. Is daar, ja. Alles is daar. En wat jy nou gesê het is waar. Baie mense sê pineapple gaan nie op 'n pizza nie. Hy werk definitief op 'n braaibroodjie. Jy my man. Dit proe soos 'n Hawaiian pizza. Jette. Nee, dis lekker. Okay. As hy. So ver wen ons. So ver wen ons definitief. 5 ster, 10 uit 10. Hierdie is die. Dis nou die jalapeno, mozzarella en cheddar kaas. Ook nie verkeerd gaan. Die gat ons nou met 'n bietjie van daai garlic mayo. So as jy 'n jalapeno poppertjie like, is hierdie ouetjie joune. So dis maar basically spin op 'n jalapeno popper. Dis basically 'n jalapeno broodjie. Jalapeno braaibroodjie. Ja, daar ek kan ons seker beter, maar dan gaan dit. En nou as jy 'n spicy ouetjie soek, is dit presies 'n jalapeno popper met brood. Onthou. Ek dink as 'n mens nog ergens 'n kombinasie vind tussen die ene en daai nou. En dan is dit aan. Ek is met jou. Nee, ek is met jou. As jy die kombinasie van daai bacon saam met hierdie genade, stop dit. Waar gaan die partytjie heen? Vat jou Vurk word gebring deur in en om Suid-Afrika in samewerking met Volking Fantasties. Volg in en om Suid-Afrika en hulle verskillende streke op Facebook vir meer interessante mense, plekke en stories. 'n Lekker braaibroodjie. Wel, drie braaibroodjies met vat jou vurk, Gerard Steyn. En guys, don't stick met die traditional. Spice dit 'n bietjie op. Lekker somer pineappeltjie, lekker biltong, natuurlik 'n lekker jalapenootjie. Wat meer soek jy? Want dis mos Fucking fantasties. Vat jou vurk hierdie keer. Maak vir jou so lekker braaibroodjie. Ag gat hy. Happy. Fantasties. Happy? Happy. Ons gaan weer. Ja.